Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ek luister na ou liedjie en toe dit weer opkom en ek hoor en ek sit na die woorde en luister en toe besef ek die diepte in hierdie liedjie, die woorde wat sê the cross made the difference for me. Die kruis het 'n verskil gemaak. Die kruis het 'n verskil in my en u lewe gemaak. Was dit nie vir die kruis nie, was ons verlore. Was ons nie vir die kruis nie, was daar nie vir ons genesing nie. Was daar nie vir die kruis nie, was daar nie oorwinning nie. Jy sien dat op die kruis het hy gesterf vir ons oortredinge. Op die kruis het sy bloed vir ons gevloei vir reiniging, vir beskerming, vir bewaring. Op die kruis het hy elke katshou gevat vir ons, vir genesing. Want die woord sê mos so te mooi en tereg, deur sy wonde is daar vir ons genesing. So nou as die vyand na jou toe kom en hy sê jy is siek en hy maak jou negatief en al die smeer, dan praat jy net met hom rondom die kruis, dan sê jy vir hom, Satan, die kruis het die verskil gemaak in my lewe. Dis die kruis wat my pad langs gekom het, die koning van konings, en dis op die kruis is die prys betaal vir my oorwinning. The cross made the difference. Die kruis het die verskil gemaak in my lewe en my 'n oorwinnaar gemaak. En vanmôre wil ek net die koning van konings dank vir die kruis. Die kruis, die prys wat vir my betaal is, en ek gee vir hom al die eer, die lof en die aanbidding. Herlewingsgroete.